Dis weer sulke tyd. Die Highveld Supreme Boeranveiling is om die draai. Dit vind plaas die 3 Mei 2025 by Jan Vos Landgoed op Davel in Mpumalanga. Daar word 175 boerane aangebied, waarvan daar 40 SP diere is en 135 kommersiële vroulike diere. Van die land se topteelers bied beeste op die veiling aan. En dit is 'n wonderlike geleentheid om topgenetika in die hande te kry. Van die 40 SP diere is daar 5 SP bulle, 35 SP vroulike diere. Dit wissel van oopverse, dragtige koeie en 3-in-1s. Aan die kommersiële kant is daar 135 vroulike diere. Die teelers wat op die veiling beeste aanbied is Jan Vos Landgoed boerane, Opperman boerane, Terodepoort boerane, Rockdale boerane, Cherokee boerane, Botersberg boerane, Oostermal boerane en ook Remhoogte boerdery. Ons nooi julle hartlik uit om die dag saam met ons te kom geniet. Dit is julle geleentheid om top vroulike diere, stoet en kommersieel aan te koop waarmee julle lekker kan boer.